kan ik net mijn scherm krijgen voor alsjeblieft? Dank je. Goedemorgen, broers en zusters. Ik onthou, ek is nou op een stadium waar ik zo terugdenk aan die jaren wat ik in die gemeente is. Ik onthou een tijd waar ik baie lief was om so by eredienst iets van die eredienst te verduidelik. En toe op een dag het Profani de Tooi gesê, wil bykie met my gesels daaroor, en hy het my gesê, baie waarding, een eredienst word nie verduidelik nie. Een eredienst gebeur. Een gemeente kom en hou een eredienst en ervaar een eredienst, wil nie elke keer talle verduideliking sê oor hoe die eredienst werk. En ek koop het, ek stem met hom saam. Maar ek gaan toch volgend, so bykie as een uitsondering, iets van die eredienst probeer verduidelik. Sonder om te sê dat die mens dit nou dikwels gaan doen. Ek gaan ook nie nou die aankondigings doen nie, ek sal die verduidelik waarom. Twee stukkies literatuur wat ek die afgelope ruk onder oog gehad het, het my laat dink, miskien moet ons net weer dit met mekaar deel. Hierdie boek met die titel Worship Come to Its Senses, help een mens nogal om iets te verstaan van wat die eredienst behoort te wees. Sien, dis die moeilike ding, is dat ons vra nie in die kerk waarvan hou mense nie. Wat gaan baie mense laat kerk toe kom nie? Ons moet vra, wat moet daar wees? Wat is die regte goed wat daar moet wees? En in hierdie boek skryf die auteur, en hy sê, daar moet een paar goed in die eredienst teenwoordig wees. Die eerste een is a sense of awe. Hierdie heilige grond wat ons betree. Nie dat die gebouw een besondere heilige kwaliteit het nie, maar dat ons in hierdie ruimte as geloofsgemeenskap by mekaar is en met een ontzagwekkende heiligheid te doen het. A sense of delight, het is nie een somber, zwaar geleentheid nie, daar is een lichtheid. A sense of truth, hier moet ons met die waarheid bezig wees, nie met een klompe intellectuele interessanthede nie. En a sense of hope, vanzelfsprekend, dat een mens hier wil uitstap, nie met een klompie motiveringspraatjes in jou kop nie, maar met een diep gewortelde hoop. Die tweede is een artikel wat ek gelees het onlangs van Johan Soulier, met die titel Mysterium Tremendum et Fascinans. Nou, dit is een Latijnse aanhaling, wat hierdie ontzagwekkende mysterie, maar ook tegelijkertijd die fascinerende, nadertrekkende mysterie van God probeer beskryf. En dan skryf Johan Soulier nou oor eredienst en vooral gee aandag aan die toetrede tot die eredienst. As ons by die vroeë kerk en uit ons eie traditie, die gereformeerde traditie gaan leer, dan bestaan die eredienst uit verskillende fases as ware, daar is hier die eerste belangrike toetrede, approach of God, soos hy dit in sy artikel noem. En, dis waarom ek hier nou die aankondigings van doen, hy skryf daar, hy sê, dis nie die tyd, om vir die gemeente te vertel van die speciale wors, wat by die bazaar te koop is, op 'n afslagprys nie. Ons stap hier in, ons het kom eredienst, ons, nie ek nie, julle het nie na preek om luister nie, ons het kom eredienst hou, en hierdie sense of awe, hierdie toetrede, tot die ruimte waarin ons as gemeente voor God is, is een heilige ruimte. En daarom begin ons vanoggend deur na een stukkie muziek te luister, Jubilate, Omnes, Kentes. Okay.
cry out with joy to God all the earth. Uit die boek Job, waar was jy toe ek die aarde se fundamente gelê het? Wie het die see opgedam toe hy begin uitborrel het? Het jy in jou tyd die more beveel om te kom? Weet jy waar die daarraad vandaan kom? Was jy al by die plek waar die sneeuw gebere word? Het jy al die plek gesien waar die haal gebere word? Weet jy hoe die hemelliggame werk? Stel jy hulle invloed op die aarde vas? Weet jy in wie se teenwoordigheid jy is? Kom ons bely ons geloof terwyl ons sit.
met die woorden uit Jesaja 6 verwoord ons iets van ons ervaring in hierdie ochtend, wanneer ons sê, heilig, heilig, heilig is die Heere. Die aangrypende van mense wat eredienst hou, is dat hulle hier die heilige ruimte betree, en dan hoor hulle genade en vrede vir julle. Amen. Kom ons sing ons aanbiddingslied, lied 169. Die Noordelike Synode hou in Oktober maand sy normale ritme van 4 jaarlikse Synode vergaderings het hierdie keer 6 jaar geword as gevolg van COVID. En toe ons die Synode sitting beplan, moes ons die vraag vra, wat sal een mens nou as thema kies as jy as kerk by mekaar kom? En een synode is niks anders as een vergadering van gemeentes. Wat sal gebeur as het om gemeentes by mekaar kom en hulle sê, wat is dit waar ons nou wil praat? En ons aanvoeling was dat die mens dalk goed sal doen om hierdie thema te kies, wysheid in een tyd soos hierdie. Wat jy wakerei, so mens dadelijk moet vraag. Ons gaan juist in die ochtend die tekst lees, wat ons moet help om een bykie meer duidelijkheid te kry oor waar ons praat, as ons oor wysheid praat. So hopelijk sal Job 28, die tekst van die dag, sal dit ons help. In een tyd soos hierdie, so mens verskillende lense kon gebruik om na een tyd soos hierdie te kyk. Want ek denk ons allemaal sy ervaring is, dat dit een tyd is, wat ons voor groot uitdaging stel, emotioneel
intellectueel, wat gaan hier aan? Als jij een politieke lens daarop zet, dan het jy een klomp vraag. As jy economische lens daarop zet, dan het jy een ander stel vraag, nie minder ernstig nie, maar een ander soortige vraag. Als ons uit die boek Job lees, dan helpt het ons om die lens op te zetten en te vragen in een tijd soos hierdie, waarin daar een klomp slechte goed met mensen gebeur, wat ons niet verstaan nie, wat ons niet mooi die touwtjie bij die oor kry nie, ons staan met ons neus baie nabij aan hierdie skilderij, ons kan die prentjie nie sien nie. Wat betekent dit om wijsheid te hê in een tijd soos hierdie, waar jy net telkens as ware jouself bloedneus loop teen vraag wat gevra word oor die lewe, wat jy nie kan antwoord nie. En dan help het tekst soos Job 28 ons, om met die lens, die vraag naar die leiding van mensen, die vraag naar slechte goed wat met mensen gebeur, wat maak ons daarvan? Hoe leef ons met wijsheid in een tijd soos hierdie? Dan hoop ons, sal ons iets daarvan bij Job 28 kan krijgen. Ons skriflesing uit Job 28 gaan ek hier uit die Kanselbybel uit lees. Ek dink die tekst op my PowerPoint hier achter is die 2020 vertaling, maar ek wil graag hier uit die Kanselbybel uit lees, daarom lees ek die 83 vertaling. Nou, dit is een hoofstuk met 28 verse. Dit is een gedig en voordat ek enige iets lees of verduidelik, gaan ons as ons gebed voor die lees daarvan lied 170 die eerste vers sittend sing. Job 28 is een gedig oor die wijsheid. Meer noukeurig gesê, een gedig oor die ontwijkende wijsheid. Dit begin met die eerste 11 verse, met een beeld uit die mijnbouwwereld, waar mense grawe vir goud en edel gesteend is. Daar is een plek waar zilver uitgehaal word, een plek waar goud gesmeld wordt. En dan gaan hier die gedig vir 11 verse aan, oor hoe al hier die goed door die mens ontgin word, een fenomenale prestatie van die mens, om hier die edel gesteend is, uit die aarde uit te haal. Dan lees ons in vers 12, dat die gedig begin in hier die vers met die woordje maar. Maar die wijsheid, waar wordt die gevind? Die mens wat nou so effectief die edel gesteend is uit die aarde uit kan haal, waar gaan hy die wijsheid vind? Waar is die woonplek van die inzicht? Vers 13, die mens
ken nie die waarde daarvan nie. Dit word nie in die land van die lewendes gevind nie. Die diepwater sê, dit is nie in my nie. Die see sê, by my is dit nie. Goud kan dit nie koop nie. Sy waarde kan nie in silwer afgeweeg word nie. Dan word die waarde van die wysheid deur die een na die ander metafoor beklemtoon. Vers 20. Die wysheid, waar kom het vandaan? Waar is die woonplek van die insig? Dit is verborge vir al wat lewe, weggesteek selfs vir die voels in die lig. Vers 23. Net God weet hoe die pad daarin loop. Net hy ken die woonplek van die wysheid, want hy sien die verste eindes van die aarde. Vers 28. En hy het vir die mens gesê, om die Here te dien, dit is wysheid. Om die kwaad te vermy, dit is insig. U sal net nou sien dat vers 28 dalk ietwat beter vertaal kan word of duideliker vertaal kan word as maar net om te sê wysheid is om die Here te dien, maar ons kom daarby. Kom ek neem u vir 'n oomblik net weer deur hierdie teks. Waar pas Job 28 in hierdie groot drama van die boek Job in? Dis 'n gedig oor die wysheid, die moeilik bekombaarheid van die wysheid. Dis eintlik 'n gedig wat ons vraag na vore roep, die wysheid, dis so nodig, dis so kosbaar, maar wat jy waar kry? Waar kry jy wysheid? En hierdie hoofstuk lê op 'n baie belangrike plek in die boek Job. Dis net nadat Job se drie vriende vir hom kom verduidelik het hoe hy hierdie krisisse in sy lewe moet verstaan. Jy onthou die verhaal van Job, hierdie regverdige man, hierdie man wat God dien, met hom loop alles skeef, verloor sy kinders, verloor alles wat hy het. Hy sit op die ashoop en krap sy swere met potskerwe. Hy het alles verloor en dan kom sy vriende en met mooi teologiese argumente verduidelik hulle vir hom waarom hy ly. Waarom die goed in sy lewe verkeerd geloop het. Bildad, Sofar en Elifas kom sit daar en preek vir Job oor sy lyding. Vertel vir hom waarom slegte goed met mense gebeur. En hulle logiese slotsom is doodeenvoudig, Job, jy het gesondig teenoor God. Dis hoekom jy swaar kry. Dis die oorsprong daarvan. En dan, reeds hier, later aan in die boek, ontvou dit nog baie duideliker, maar reeds hier is daar een hoofstuk wat onmiddellik wil sê, hierdie drie vriende is helemaal te slim. Hulle is wysheidsgesproke, helemaal te groot vir hulle skoene. Hulle weet te veel, hulle is beter weterig. Hulle is sogenaamde kenners. Pas op vir die teoloë, pas op vir die kenners, sou die boek Job hier wou sê. Want die gesprek tussen Job en sy vriende kom daarop neer dat hulle wil 'n eenvoudige verklaring gee vir sy swaar kry. Hulle wil vir hom sê hoekom hy alles verloor het. En hy sê, ek weier om julle antwoorde te aanvaar. En reeds hier in Job 28, waar daar as ware so reeds hierdie ding na vore kom, dat het dalk beter is om nie te weet nie, om nie te verstaan nie, staan op hierdie plek om hierdie klomp, mooi, eenvoudige, simplistiese antwoorde van Job se vriende in perspektief te stel. Waar pas Job 28 tussen hierdie drama in?
Dit help ons om perspectief te krijgen op wat wijsheid is. Kom ons loop deur hierdie teks. Die mens kan diep graven. Ons is een indrukwekkende specie. Ons kan indrukwekkende goed lijst van waartoe ons in staat is en wat ons al recht gekry het. En daarmee probeer ik niet sarcastisch wees nie. Dit is indrukwekkend wat die mens recht kry. En in die eerste 11 hoofstukke met die voorbeeld uit die mijnbouw is weer een voorbeeld daarvan. Maar dan kom daar inderdaad, en dit is waarom het zo nodig is om hierdie tekst te lees, die maar. Maar wijsheid, waar wordt dit gevind? En waar is die plek van inzicht? Sê vers 12. Vers 20 weer, die wijsheid. Waar komt het vandaan? Waar is die woonplek van die inzicht? Dit is verborgen voor al wat leven. Vers 23. Net God weet hoe die pad daarin loopt. Net hij kent die woonplek van die wijsheid. En dan die climax van hierdie gedig, vers 28. Maar voor die mens heeft hij gezegd: kijk, en hier is naar die 2020 vertaling, ontzag voor die Heer, dit is wijsheid. En om van kwaad weg te blijven. Is inzicht. In hierdie vers wordt daar die bekende woorde uit die wijsheidsliteratuur in Hebreeuws gebruik, wat ons in Afrikaans leer ken het, as die vrese vir die Here, die vrese van die Here. Is ou Afrikaans wat ons nie meer gebruik nie, nee. Ons het, jy sal hoor dat ouer mense gesê het, hulle het hulle kinders groot gemaakt in die vrese van die Here. En om jy dadelijk die woord vrees daar anders verstaan as hier die bang wees, hier die skrikwekkende wegvlug woord. Die Hebreeuwse woord Yirat Yahweh, wat gebruikt wordt in Spreuke 1 en ook hier in Job, Yirat, het te doen, en jy so vertaal die 2020 vertalinge dan met ontzag. Hierdie, soos ons begin het met die aanhaling oor wat in die eredienst moet wees, hierdie sense of awe, hierdie ontzagwekkende teenwoordigheid van God. Maar is nie teenwoordigheid waarvoor jy weghard loop nie. Dit is een inbeweeg in hierdie heilige ruimte van God, om te weet, maar nou, is ek in een ruimte wat groter is as ek. Maar voor die mens het hy gesê, kyk, ontzag vir die Heer. En interessant, die 2020 vertaling, vertaal nie daar Here nie, want daar staan nie in Hebreeus in Job 28, Yahweh, soos wat het in Spreuke staan nie, hier staan Adonai. En Adonai is die woord wat Hebreeus sprekenis gebruik, as hulle uit respect vir die woord Yahweh, nie die woord wil sê soos hy daar staan nie, dan sê hulle die Hebreeuwse letters Adonai, wat beteken my Heer. Nog een verdere aanduiding, dat jy in Job 28 hier die diep, diep respect ontzag vir God het. Behalwe die woord Yirat, vrese, ontzag vir die Heer, vir Adonai, vir my Heer, ek wil nie eerst die naam van God uitspreek, soos wat het daar in Hebreeu staan. Hoor jy, dat Job 28 sê, na alles, terwyl jy weet hoe moeilik dit is om wijsheid te bekom, let die hart van wijsheid daarin, dat jy moet weet hoe ontzagwekkend die teenwoordigheid van God in jou leven is. Kan ek het op een ander manier probeer in Afrikaans sê, as ons as kinders is geleer, oom en tannie, oom sal oom sy kar asjeblief skuif, nee, so het ons gepraat, en as jy sê, jy en jou, dan het my ma vir my gesê, oom Johannes nie jou speelmaat nie. Wat wil sy my daarmee sê? Daar is een respectvolle
afstand tussen mij en oom Johan. Job 28 wil op een mooie manier vir ons sê, God is nie ons speelmaat nie. Daar is hier die ontzagwekkende teenwoordigheid. Afstand, zou ik het zelfs wou noem, tussen ons en God. Dus wanneer jij door die inzicht van jouw kleinheid kom, jouw gebrokenheid, die beperktheid van jouw inzicht kom, dus in die moment van inzicht van beperktheid, waar je juist wijsheid ontdek, zou Job 28 sê. Maar vir die mens het hy gesê, kyk, ontzag vir die Heer, dit is wijsheid. En om van die kwaad weg te bly, soms so eenvoudige stukkie levenswijsheid, hierdie stuk gehoorzaamheid aan God, dit is inzicht. Nou het ek 'n klomp opmerkings oor hierdie tekst gemaakt, hierdie fenomenale tekst in die boek Job. Hoe het ons nou iets wijs geword? Kom, ek probeer iets opsom. Die lewe is dikwels onbegryplik. Die vriende van Job kom met hulle eenvoudige, vroom, systeemantwoordjies, om God, om Job sy pijn te probeer aanspreek. Sal onthou, as jy die tekst lees, dan het hulle eers 'n ruk lang stil gesit, daarby om en niks gesê nie. Skryf een kommentator, het hulle maar net stil gebly. Het hulle maar net stil gebly. En baie keer, is dit by ons geval van you say the best when you say nothing at all. Maar ons hoor, juist met die plasing van hierdie hoofstuk, na hierdie klomp slimmighede van Jobse vriende, na hulle arrogante godsdienstigheid en vroomheid, hoor ons, die lewe is dikwels onbegryplik. As jy die volle drama lees, in die laatste toneel waar Job sy vriende en Job ingeroep word in hoofstuk 42, dan sê die Here, julle het nie reg oor my gepraat, soos my knig Job nie. Job, jy wat gesê het, jy weet nie, jy wat gesê het, jy sit jou hand op jou mond, jy het reg gepraat. Die lewe is dikwels onbegryplik. Oorvereenvoudiging is nie wys nie. Weet dat jy nie weet nie. Iemand wat weet dat hy nie weet nie, is 'n mens met insig, is iemand met wysheid. En het lyk vir my dis juist die uitdaging dat ons nie godsdienst aanbied, geloof aanbied as mense as hierdie maklike antwoord op al die lewense vrae nie. Ek voel het altyd vir my, as ek nou in bemarking moes wees, dan sou die bemarkingskonsultant vir my gesê het, jo, daai produk van jou gaan moeilik verkoop. Want mense wil antwoorde hê. Mense wil klinkklare, duidelike antwoorde hê. En nou kom sê jy die Bybel uit, oorvereenvoudiging is nie wys nie. Daar is meestal meermale gevalle waar jy moet erken dat jy nie weet nie. En dat die wete dat jy nie weet nie, plaas jy op 'n goeie plek. Dit lyk my as wat die boek Job en hierdie gedig oor die wysheid vir ons wil help verstaan. Wysheid is by God te vind. Ontzag vir die Heer, dit is wysheid. In die mysterium tremendum et fascinans, in daardie ontzagwekkende mysterie van God, wat my nader trek, wat my fascineer, wat my innooi in die mysterieruimte, daar is wysheid. U hoor dus dat godsdienst, die christelike geloof, is nie 'n stel antwoorde op alle vrae wat die lewe vra nie. Die christelike geloof nooi jou in die ontzagwekkende ruimte van Godse teenwoordigheid. Dit is waar die eredienst aan gaan. Nie om hier simpel antwoorde te kry,
vir alles wat jy vra nie. Dat het ook een stuk geloof kan wees om te sê, ek weet nie, ek verstaan nie. En dan, wysheid, lê in gehoorsaamheid, bly gewoon weg van die kwaad. Sê vers 28 van hierdie hoofstuk. Sonder dat jy alles precies verstaan, wy jou daarom toe om aan God gehoorsaam te wees. Dit is wysheid. Hoe bemark, hoe verkoop jy hierdie produk? Ek weet nie, maar is die waarheid. En uiteindelik sal die waarheid seëvier. Uiteindelik sal mense na hulle ontnugtering met hierdie klomp sekerhede wat hulle toegevoeg word, terugvlug na die veilige ruimte van die mysterie van God wat by hulle is. Om met wysheid te leef in 'n tyd soos hierdie, vra nogal dat jy moet kan sê wat jy waar kry, wat jy by God kry. Amen. Kom ons sing sittende lied 171 vers 1 en 2. Voorbereiding vir die erediens het ek op hierdie punt lang gewonder of ek 'n gebed moet voorberei vir hierdie erediens op die bepaalde punt en besluit om het nie te doen nie en doodgewoon vir u te herinner daaraan om bietjie moeite te doen om te let daarop oor hoeveel van die liedere wat ons sing gebede is. Ons het so pas gebid. En toe ek nou dink, moet ek nou naast dit nog een gebed voorbereid, dit sou kon, het gedink, kom ek sê vir jy, as ons sing, wil jy nie net een bietjie moeite doen,
wanneer ons dit in die eredienst doen, om te besef, nou is ons bezig om te bid. So ons het klaar gebid. Kom ons dien die Here met ons offergaves. Ons is nou in die laaste fase van die eredienst, die uitsending van mense die wereld in, en daarom een paar aankondigings. Goed wat ons kan gaan doen, reëlings van die gemeente. Die eredienst in die schoolvakantie, daar sien julle dit, is nou nog volgende zondag, die nog vakantietijd, dan is het 9:00, 3:00 die middag, die 5 community en die aandienst, die adoramusdienst in die kapel. Die virtuele dienst is steeds voor 9:00 uitgesaai en daarom is ons dankbaar voor allemaal wat daaraan kan deel hê. Jongvolwassenes, se wegbreekgeleentheid, julle moet asseblief met Vy kontak as jy wil saamgaan. Dan is daar een orrelconcert, wat is die datum, 29 juli, kyk een bykie daarna. Die CMR hou so padwetloop, ons moet altyd alles wat die CMR aanbied om fondse in te samel, ondersteun as ons enigszins kan. Dit dan die klompie afkondigings. Daar is die logos wat jy kan gebruik as jy jou bydra elektronies wil gee, daar is in die banke is dit opgeplak, of jy kan dit op die manier gebruik of na goed denke in die week ook elektronies doen. Ons slotlied is lied 199, een loflied wat ons sing teenoor God.
Ons word nie die wereld ingestuur as mense wat antwoorde het vir alle vrae wat gevra word nie. Ons word uitgestuur as mense wat leef binne die ruimte van Godse teenwoordigheid. En daarom, laaste handeling in die erediens, uitspreek van die Seun. Ontvang dan nou die Seun van die Here en dan gaan jy in sy vrede. Genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met julle almal.